Verder lijken dingen. Andere goed doe jy. Nee wat, aan die gang man. Dat is mooi. Right, verduidelik my gou baie vinnig julle boerdery opzet wat julle hier so het. Waarmee boer julle alles? Heidiglik het ons oorgegaan, ons doen nou net lucerne. Yes. Ons het altyd droobone gedoen, gespikkel, klein wit en so bietjie mielies. Maar op die oomblik, ja, het ons oorgeswaai lucerne toe. Dit is semi-permanente gewas. En wat sê jy vir my die spuit? Spuit, ek het nou al die lucerne ook al bietjie met hom gespuit. Hy het al een bietjie meer hektar. Ek wil sê, hy het seker al hier by die 1200 hektar gespuit nie. Ja wat, maar op een spuit is dit ons daarin nou nie. Ja. Dit is 4200 liter Amazone. Dis hy. Hy doen as ou 200 liter water, ek doen so 20 hektar op een tank. Dan spuit ek so 200 liter water. Ek spuit tussen 12 en 15 kilometer per uur. Wind pla om rarig nie baie nie, ook kan in redelike wind spuit. Goedsag, en dan met die nozzles kan jy nou kies wat jy en jy dan nou wil, jy draai hem net op die een wat jy wil hee. Dis hy, as jy ou hier so, kan ek vir jou gauw wees. Net hier sak. Maar daar is die bak so met laag? Ja, hier so is jou mengbak, hier so sê hy vir jou, as jy opgaan met jou liters per hektar, dan verander jy die nozzles net en jou spoed, pas jy net jou spoed aan. Soms hy char daar so en al die goed is klaar. En dan baie eenvoudig om sy filter skoon te maak, om te meng. Ek operate self met die spuit en ek meng self my gif, so ek het nie een man wat dit doen nie. Ek doen maar meeste van die machine werk self. Redelijk makkelijk en eenvoudig. Ja, en ek meen jy kan sien, die ding is nog eens baie mooi opgepas. Baie mooi opgepas, hy hardloop nie elke dag nie, dit is op die oomblik op die lucerne doen ek miskien een blaarvoeding wat ek elke derde snit doen en dan saam dit spuit ek so af en toe spuit ek Gramoxon op die lucerne wat ek alles doodspuit. Ja, dit is net as jy nou moet, as jy weer vestig en so. Nee, ek doen... So jy doen hom... Net wat interessant het, so as jy gesnij, dan doen jy Gramoxon aan, spuit al die ander goed dood en dan gaan jy aan. Dis hy. Nie elke snit nie, so elke, miskien na elke vierde snit, ja. Spuit ek alles dood. Ek leer vandag baie hier so. Ok, en dan het ons die spuit. Nou, ja, hy het allemaal so'n bietjie meer gewerk. Ek jylle sien daar op die pietie ou. Hy het al so'n mishappie gehad, daar was om niks ernstigs nie. Worst case scenario, die dalk PTO moet vervang op hom, as daar issues is daar so, geloof daarom nie. Sy pompe, olie levels lyk vir my reg, as hy gaan reg opstaan, gaan hy reg wees, so dit is altyd een baie baie goeie teken. Mengbak, soos jy gesien het, hy letterlik laat hom hier so sak, en dan sê hy vir jou, meng jou goeders, en alles kan jy daar binnenkant, om dan sien die boe op het hy vir jou een chart, wat vir jou sê, wat die liters is wat jy moet doen, en op wat sy nozzles jy moet sit. Al die nozzelkies wat jy op is, lyk nog of hulle in goeie conditie is, aluminium boom op hom, en ons moet net uitvind, het is net, jy hoor, 28 meter boom, al kan jy sien, 28 meter, dit was my volgende vraagje wat ek gehad het, maar ek denk, ons kyk hier binnenkant, tyres is nog 100% nog nie gewerk nie, ek kan hier binnenkant, aste is reg, ja, spuit is baie netjies, rarig, hier is ene pick-upie op die spuit, hy het net een plekkiekie daar so, maar hy het sy nieuwe, jy kan sien nie soos hy met die draad vast, maar hy het een nieuwe arm bestel. So ten die tyd wanneer hy op die veiling gaan, is hierdie gedeelte al reg gemaakt, so jy hoef jy daar oor te worry nie. Dit sal dan uitgesort wees, 100%. So right, daar so is die spuit. Ek is spuit raar baie netjies.